Baie welkom bij hierdie woordtijd op die na Kersdag Sondag. Die groot feest van die lig. Kersbome, strate, tafels, alles versier met lig. Die vroegste kerk het Kersfeest nie gevier op 25 December, omdat het Jesus' geboortedag was nie. Nee, dit was een getuienis tegen die heidense feest wat die songod aanbid het, om te getuig dat Jesus die ware, die blijvende, die hemelse lig is, wat aarde toe gekom het. En so het ons as Christus gelowiges dit ook gister gevier. Ons geloof bely, die zekerheid van ons verlossing in Jesus Christus as die ware lig wat naar die wereld gekom het, kom vier. En daarom groet ik jou vanmorgen in die naam van die ware lig wat naar die wereld gekom het, wat elke mens verlig. En om is daar lewe en die lewe is die lig vir die mensdom en die duisternis kan dit nie uitdoof nie. En daarom vrede vir jou wat vandaag in die lig lewe. Kom dank jou Here daarvoor en buig in aanbidding en ere in die woorde van hierdie bekende lied, Ere aan God. Die woord op hierdie na Kersdag by Lukas hoofstuk 2 van vers 25 af. Daar het destijds een man met die naam Simeon in Jerusalem gewoon. Hy was getrou aan die wet en vroom en het uitgesien na die komst van die verlosser van Israel. Die Heilige Gees was op Simeon en het aan hom bekend gemaakt dat hy nie sou sterwe voordat hy die gesalfde van die Here gesien het nie. Deur die Gees gelei het hy opgegaan na die tempel toe. Toe die ouers die kindje Jesus bring om vir hom die gebruikelike bepaling van die wet na te kom,
het Simeon hom in sy arms geneem en God geprys en gesê: Here, laat u dienaar nou in vrede gaan volgens u woord, omdat my oë u verlossing gesien het wat u gereed gemaakt het voor die oë van al die volke, een licht tot verlichting van die nasies en tot eer van die volk Israël. Sy vader en moeder was verwonderd oor die dinge wat van hom gesê is. Simeon het hulle geseën en vir Maria sy moeder gesê: Kyk, hierdie kindjie is bestem tot de val en de opstanding van baie in Israël en tot het teken wat weerspreek sal word. Sover die woord. Josef en Maria gaan soos alle Joodse ouers met hulle baba tempel toe, om aan die Here te wy in die tempel en ook om die offer te bring wat na een geboorte van een kind vir moeder gebring moes word. En dan is dit die afgetrede Simeon wat gebruik word om met sy getuienis een verskriklike sterk na Kersfeeslied te sing. Omdat Kersfees nou moet begin lewe in gewone mense, wanneer die engele en die herders dit klaar aangekondig het. En in die helder daglig sien Simeon die ware lig. Eeuwe se wag in die halfduister donker is verby. Hier is hy in sy arms. God by ons. Hy is regtig die lig wat die sonde duisternis kon breek het, met vergifnis, met hoop, met vrede, met liefde, met lewe. Vir Jode en vir Grieke, vir heidene, vir donker Afrika, en het deur mekaar 2021 Suid-Afrika. En hier die lig wat hy sien, maak sy dood nie meer een donker ervaring nie. Hierdie lig wat kom, maak die donkerste ervaring wat daar vir hom wag, vol vrede. Ja, dit lyk vir hom nou anders. Want die pad na God is oop. Precies soos die engele 'n paar weke gelede gesing het. En die groot leermeester se lied breek, daardie idilliese Kersfeesprentjie, breek dit oop vir die gewone lewe. En hier die vrede, soos die Simeon, gaan een duidelike keuse vra. Nie een keuse wat allemaal gaan maak nie, want die lig gaan vir party in die donker te skerp wees en hulle gaan in hulle donker te wil bly. Ons mag seker vir mekaar sê dat daar op hierdie dag na die ligfees soveel, dalk nog te veel, duisternis is, wanneer ons kersliggies wegpak. Te veel plekke, te veel mense wat die ware lig nie sien nie. Op hierdie dag tot die dood toe honger sonder kos. In 'n loopgraaf op 'n oorlogsveld. In 'n straat waar bende geweld heers, uitgemergel deur siekte en swakheid, vasgevang in verslawing, 'n verterende verlange na dierbare, of op 'n harde kartonbed onder die snelwegse brug. Geliefdes, Simeon se Kerslied glo dat lewe in Jesus ons nie dieselfde laat bly nie. Iets breek oop. Wanhoop word gebreek vir geloof. Swakheid word vervang met krag. Angs maak plek vir vrede. En waar daar seer is, kom troos. Want die lig het in die duisternis ingekom, sodat ons saam met hom kan leef. Die inskyn van sy lig in my gees,
in mijn gedachten, in mijn emoties. Maak dit lichter. Maak dit zachter. Maak dit niet meer donker. Nie. Maar Kersfeest eindigt niet bij je persoonlijke verlossing en verzorging. Simeon sê, die kind is niet onze. Nie. Ons wordt die kind zijn om ons te gebruiken voor zijn doel. Want Kersfeest kom gee vir die kerk werk om die licht te blij als die lichtjes weggepakt is. Om die vreugde te blij als die geschenken uitraak. Om die hoop te blij als die feestheid lewe weer gewoon raak. Dat is die mooie story van die bejaarde Tannie, wat in die donderstorm waarin die kracht uitgeslaan was, al achter een motor aangery het, wat sy gevaarligte geflikker het. En toe ewe skielik stop die motor, die ligte gaan dood, die bestuurder klim uit en kom na haar toe aangestap. Verontwaardig sê sy vir hom, nou vir wat stop jy sommer so voor my? En hy baie kalm sê, dis my huis. Waarom het jij achter mij aangery? En zij zei: ik heb het veilig gevoel om jouw licht te volgen. Simeon zei met die lichtkind in zijn arms: ik is veilig. Verlewe en dood. Ik is veilig. Vir wat ook al op mijn pad kom. Mag jou en mij na Kersfeest lewe vol van licht en vrede wees. Vol van die vreugde wees, omdat ons veilig is bij Christus. En mag daar baie achter mij en jou aanloop, omdat hulle in ons lig ook veilig voel. Vrede, die lig het regte gekom om saam met ons te leef. Amen.